Goeiemôre gemeente. En ook hartlik welkom vanoggend aan al ons besoekers. Ons roep die Here met Psalm 123. Kyk soos die oë van die knegte is op die hand van hulle Heer. Soos die oë van die diensmaagd is op die hand van haar meesteres. So is ons oë op die Here, onse God. En antwoord die Here ons. Die genade van God en die liefde van Christus en die gemeenskap met die Heilige Gees sy met julle almal. Amen. Gelowiges in die Here, dit is 'n wonder wanneer ons die Here se seën oor ons ontvang. So kom ons sing vir hom en dan loof ons hom met Psalm 107 en dit is 'n kosbare psalm waar ons juis sing van sy verbondstrou, sy sorg. Sy sorg vir die met wie hy in verhouding tree. Ons sing van Israel. Hoe hy Israel uit Egipte uitgelei het in die woestyn waar daar niks is nie, onderhou het. Hoe hy hulle versorg het. En wanneer ons dit sing, dan sing ons wel van Israel in die verlede, maar ons sing ook dat hierdie God is ons God. Dis hy wie vir ons sorg op hierdie manier. So kom ons sing dan saam Psalm 107 en daarvan vers 1, 2 en 3. Van alles wat ons op hierdie aarde kan hê en ken, is daar niks wat in waarde gemeet kan word met ons geloof nie. Ons bely dan nou ons geloof aan die hand van die geloofsbelijdenis van Nicea. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge. En in een Here, Jesus Christus, die enige gebore seun van God, voor al die eeue uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons, mense en ons saligheid, uit die hemel neergedaal en het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig. Hy het gelei en is begrawe. Op die 3de dag het hy volgens die skrifte opgestaan en het hy na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en sal met heerlikheid terugkom, om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat Here is en lewend maak.
Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Wanneer daar 'n nuwe koning oor Israel gestel was, dan was een van die vereistes, hy moes die wet van die Here ken. Hy moes dit in sy hart en sy gedagtes gebeere het. Die rede vir dit is die nood wat ons het om altyd te sien wie die Here is. Hoe maklik vergeet ons die heiligheid van die Here. Daarom hou die Here vir ons keer op keer sy wet voor, dat ons hom in sy heiligheid en krag sal ken en ook reg sal lief hê. Luister dan saam na ons Here se wet van Eksodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here jou God wat jou uit Egipteland uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneer beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders van die 3de en aan die 4de geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is. En op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Wanneer die Here homself so voor ons stel, en ons werklik sy waardigheid en heiligheid ken, dan moet dit ons verneder. Moet ons laag bring voor hom, in afhanklikheid vir sy genade, en daarvan sing ons nou. Ons antwoord die Here op sy wet met Psalm 51, lied wat Dawid geskryf het, juis na hy tot besef van sy sonde gekom het. Ons gaan sing vers 3 en 4, waar ons teenoor die Here ons sonde bely, en ook ons nood dat hy ons was, dat ons geen kans het as hy ons nie was nie. So kom ons sing vir die Here in vers 4, net soos die leider van melaatsheid vry verlangend na die teergemeenskapsbande, besprinkel word deur priesterlike hande, ons sondig Heer, ons sondig so ook my, was my met suiwer water van die smet, en sneeu in blankheid sal nie witter wees nie. Laat die gebeente wat u verbrysel het, weer in my juig, nie meer verbrysel wees nie. Psalm 51, en dan sing ons saam vers 3 en vers 4.
Ons nader die Here in gebed. Ons almagtige God en hemelse Vader, dis 'n las wat van ons skouers afval wanneer ons voor U kan buig, diep verneder en verootmoedig, omdat ons sien hoe ver ons tekort skiet aan U heilige wil. U is ewig waardig om liefgehet te word met alles in ons. U is ewig waardig om volmaak gehoorsaam te word, dit is U wil, dit is U bevel en ons kry dit nie reg nie. Ons skiet ver tekort. Ons is stikkend. Ons het onsself baie keer te veel lief, die dinge van die wêreld liewer as U, en dan oortree ons. Ons prys U dat ons met vrymoedigheid dit voor U kan lê en dit nie hoef te verberg of hoef te probeer beter maak voor ons dit kan bring nie, maar dat ons genade vind in Christus. Dat in Hom ons so gewas is met sy bloed, dat ons werklik witter as sneeu kan wees. Ons prys U vir hierdie vryheid, die vergifnis, die genade, die guns wat ons in ons Here Jesus Christus het. So in Hom kom ons na U met lof, met dank, met vreugde. Ons prys U vir die goeie wat U gee. Dag vir dag versorg U ons met meer as wat nodig is, met alles wat goed is. Selfs wanneer ons valleie deurgaan en swaar kry, selfs wanneer die beker bitter is U hand altyd goed vir ons. Ons prys U vir U heerskappy en U seën. Vader, ons kom dan voor U vanoggend met 'n diep verlange om U liewer te hê, om gevorm te word deur U woord en U Gees, dat ons meer soos ons Here Jesus Christus sal lyk. Ons verlang om U dieper te ken, meer te geniet en in alles te verheerlik. Alles in hierdie wêreld wat ons harte begeer is maar stof. Môre is dit weg. Om maar om U te ken, met U te wandel, U lieflikhede te sien. Dis wat hou. En daarna hunker ons. So Vader, ons bid wanneer ons gaan luister na U woord, werk tog deur U Gees dat ons U reg mag ken en U mag lief hê. Vorm ons, voed ons en versadig ons met die goeie uit U woord. Ons dank U ook dat ons vanoggend weer U verbondstrou mag sien met ons eie oë en dat ons almal se harte daardeur verkoop mag word waar een van die verbondskindertjies gedoop word. O, wil U ons tog altyd deur verseker van Christus se beloftes, van die verlossing wat net in Hom te vind is. En so bid ons dan ook vir die verbondskindjie en die ouers. Ontferm U oor hulle. Mag sy groot word in 'n liefde en 'n vertroue op U. Gee haar ouers die wysheid en die krag, die leiding deur U Gees, dat hulle getrou sal wees in hulle opvoeding. Getrou daarin om U wil te leer vir hulle dogter. Ons bid ook so vir alle ouers met verbondskinders. Seën hulle, lei hulle en bewaar hulle. En ons prys U vir die groot voorreg wat ons het, dat ons hierdie rus in die verbond mag hê, dat nie net ons nie, maar ook ons kinders in U huis staan. Hoor dan ons lof, Vader, met al ons bede en ons smekinge, mag dit U waardig wees deur ons Here Jesus Christus. Amen. Voordat ons saam luister na die woord van ons Here, kom ons sing. Ons sing vanuit Skrifberuiming 18. Sing ons juis van die Here wat hom in sy verbond openbaar. Beruiming van Matteus 11. Skrifberuiming 18, en daarvan vers 1, 5, 7 en 8.
Hierdie lewe gaan nie bekommernis hê. Jy gaan soms sukkel om te slaap. Jou hart gaan woel oor jou finansies, jou gesondheid, die welvaart en veiligheid van jou kinders en hulle toekoms in hierdie land. Jy gaan bekommer. Onsekerhede druk swaar op ons, dit het nog altyd. Waar gaan ek geld kry? Waar gaan ek tyd kry om hierdie of daardie te doen? Hoe gaan ek veilig bly op die pad wanneer ons binnekort moet reis gaan my kind die beurs skry waarvoor hulle so hard gewerk het? Jou hart het die geneigtheid om oor enige moontlike ding te gaan staan en bekommer. Die wêreld bied genoeg om oor te bekommer. Elke dag het genoeg van sy eie kwaad, sê ons Here. Nou hier in ons teks vanoggend, voor ons na ons teks kom vra ons, hoe staan ons te maak met die bekommernis in ons lewens? Want dit kan uitmergelend wees. Dit kan ons neerdruk. Wat maak ons daarmee? En hier in ons teks gee Petrus vir ons 'n antwoord. Hy lê dit uit. Dis 'n kosbare beskikking ook dat ons hierdie teks, die laaste teks van ons reeks uit die eerste brief van Petrus, dat ons hom juis doen vanoggend, waar ons ook 'n verbondskindjie sal doop. Die kosbare troos en versterking van hierdie teks wat ons gaan sien, kan werklik eers ten volle gesien en geproef word wanneer ons dit beskou in die lig van God se verbond. Hoe sy verbond werk. Die wat met God in verbond staan, verskil van die wêreld. Julle verskil van die wêreld nie daarin dat julle nie bekommernis het nie. Julle het waarskynlik meer as die wêreld. Maar daarin dat jy iemand het wat vir jou bekommernisse sorg. Wat oor dit heers. Iets wat net die gelowige het. Ons luister dan saam na 1 Petrus 5 en daarvan gaan ons saam luister na vers 6 tot vers 14 en ek bemoedig julle as julle die Bybels hier het, hou dit oop sodat ons saam deur die teks gaan werk. 1 Petrus 5 en daarvan vers 6. Verneder julle dan onder die kragtige hand van God sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd. Werp al julle bekommernis op hom, want hy sorg vir julle. Wees nugter en waaksaam, want julle teestander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Hom moet julle teestaan, standvastig in die geloof, omdat julle weet dat dieselfde lyding opgelê word aan julle broederskap wat in die wêreld is. En mag die God van alle genade self, wat ons geroep het tot sy ewige heerlikheid in Christus Jesus, nadat ons 'n kort tyd gelei het, julle volmaak, bevestig, versterk en grondves, aan hom die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Deur Silvanus, die getroue broer soos ek meen, het ek kortliks aan julle geskrywe om julle te vermaan en om te betuig dat dit die ware genade van God is waarin julle staan. Die mede-uitverkorene in Babylon en Markus my seun groet julle. Groet mekaar met 'n kus van die liefde, vrede vir julle almal wat in Christus Jesus is. Amen. Nou, hoor weer verse 6 en 7. Verneder julle dan onder die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd. Werp al julle bekommernis op hom, want hy sorg vir julle. Dit is wat jou onderskei van die wêreld. Hy sorg vir julle. Jy is nie oorgelewer aan jouself, jou eie vermoë, jou eie planne, jou eie dinge wat jy moet doen om oor die weg te kom en jou bekommernisse aan te spreek nie. Die Here, die skepper van hemel en aarde, wat alle dinge onderhou deur sy eie krag, hy wat lewe uit die dood opwek, wat die dinge wat nie bestaan nie roep asof hulle bestaan. Hy sorg vir jou. Hy ken jou, hy verstaan jou. En hy sorg vir jou nie op grond van hoe goed en hoe getrou en hoe reg jy hom dien en lewe nie. Daarvoor moet ons hom vir ewig prys. My lewe en hoe goed dit gaan in my getrouheid, my verhouding met die Here bepaal nie sy sorg vir my nie. Wee my indien dit so was.
maar dit doen nie. Hy sorg vir jou want hy het besluit om jou God te wees. En hy is getrou aan sy besluit. Hy is getrou aan homself. Dis wat dit beteken dat die Here, alles in hoofletters van hulle dit in die Ou Testament kry, dat die Here jou God is, die verbondsgod. Hy sal vir jou sorg om sy naam ontwil. So min as wat hy sy verbond en sy heilige naam sal onteer, so min sal hy jou sorg nalat. As ons net dit kan sien in die woord van die Here, hoe val die bekommernisse dan plat? Waar ons heeltyd dink aan wat kan gebeur, wat gaan gebeur, wat moet gebeur. As net hierdie kan sien, hy bind hom aan jou. En sê, om sy naam ontwil sal hy sorg. Hy sal nie net wat nodig is gee nie, maar wat goed is. Is dit nie wat Dawid sê in Psalm 23 nie? Is dit nie die kern van daardie bekende Psalm nie? Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie, hy laat my neerlê in groen weivelde, waar na waters van rus is lei hy my heen, hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid. Waarom? Om sy naam ontwil. Daar's jou troos. Daar's jou behoud. Om sy naam ontwil doen hy dit. Jy wat met die Here in verbond staan, daar is werklik bitter min dinge waarvan jy so seker kan wees. Hy gaan vir jou sorg. In alles. Net in die groot dinge nie, in die klein. Hy heers en gaan sorg. Kyk na die volk Israel in die Ou Testament. God gaan na 'n man Abraham en beloof vir hom, vir jou en jou nageslag sal ek 'n God wees. Ek gaan julle sorg, vir julle sorg, ek gaan julle beskerm. Ek gaan julle seën. En wanneer dan die volk vir honderde jare in Egipte slawe is en hulle roep die Here, dan hoor wat sê Eksodus. God het hulle gekerm gehoor en God het gedink aan sy verbond met Abraham en Isak en Jakob. En God het die kinders van Israel aangesien en God het hulle geken en dan lei hulle daaruit. En hy bind sy naam aan hy volk. Later in die woestyn word Israel angstig, bekommerd oor hulle lewe, oor hulle versorging. Die Here vat hulle na plekke sonder water. En dan raak hulle self sondig en opstandig teen die Here, oor hulle honger en dors. En dan hoor wat antwoord die Here in Eksodus 16. Ek het die murmurering van die kinders van Israel gehoor, teen die aand sal julle vleis eet. En in die môre met brood versadig word, en julle sal weet dat ek die Here, julle God is. Sien julle dit? Hang nie van Israel af nie, die Here bind hom aan Israel en sê, daarom sal ek vir hulle sorg. Daarom sal ek voorsien. Waar die volk dit die minste verdien, versorg God hulle met meer as wat hulle nodig het, want hy is getrou aan sy verbond. Kom. Die Here is getrou aan sy verbond. Psalm 105, so kosbare teks waar die psalmdigter juis van hierdie sing. Gaan lees Psalm 105, so lank psalm, maar jy sien hierdie. Jy sien hoe doen Dawid hierdie, hoe sing hy juis van hierdie waar hy gaan en Israel se geskiedenis vat. En soms wys hoe hulle ontrou was, maar heeltyd daarop let. Kyk hoe sorg die Here vir syne. Hoor Psalm 105, hulle het gebid, toe laat hy kwartels kom, en hy het hulle versadig met hemelbrood. Hy het 'n rots oopgemaak en waters het gevloei. Dit het geloop deur die dorpplekke, 'n rivier, want hy het gedink aan sy heilige woord aan Abraham sy knegt. Sy verbond, sy belofte om hulle God te wees, het hom gelei, en hy het besluit om hulle te versorg. Dis God se troue sorg, sy goedertierenheid, waar die skrif van spreek. Nie net aan ons nie. Hier is die kosbare troos ook aan ons kinders.
'n kosbaarder troos, geliefde broer en suster, teenoor jou kinders en hulle welstand gaan jy nêrens vind nie. Hierdie, dat hulle is in die verbond van die Here. Hierdie teks waar Petrus sê, werp jy bekommernis op hom, want hy sorg vir jou, tel vir hulle. Vir jou kindertjies, klein soos wat hulle is. Waar gaan jy die soetheid van hierdie troos kry? Hierdie beloftes en getrouheid van God kom nie net individue toe nie, maar sy ganse verbondsvolk. Beide die wat hom vrees en hulle kinders. So jy gaan bekommernis hê in hierdie lewe. Die van julle wat kinders het, gaan sy bekommernisse gaan verdubbel word, vir 10 dubbel. Maar sien dit, dat die Here jou God nog altyd sy huis versorg, sy ganse huis, om sy naam ontwil. Sien in die doop vanoggend, waar God se verbondseël aan hierdie kindjie bedien word. Dit is die God wat sy getroue sorg aan haar beloof, soos wat hy dit aan jou beloof het, en aan jou kindertjies, by julle doop. So gelowige ouers, jou kindjie is veilig. Hy is geken. Hy is in die huis van God. Kinders, soos wat God hier beloof om Eli se God te wees, haar te versorg, haar te bewaar, so het hy by jou eie doop vir jou dieselfde gesê. En dan sien ons die Here roep ons op. Op grond van hierdie besonderse waarheid van sy sorg, roep hy ons op. Vers 6, verneder jou onder sy kragtige hand en werp jou bekommernis op hom. Nou, wanneer jy dit sien hier in vers 6 en 7, dan moet jy vra, wat is die band? Wat is die band tussen hierdie uitdrukking, verneder jou onder God se kragtige hand en werp jou bekommernis op hom? Is dit 2 dinge? Wat is die band? Hoe werk hierdie 2 opdragte saam? Nou, een van die einste redes waarom ons, wat hierdie een van die redes waarom ons gelowiges wat hierdie verbondsbeloftes van God ken, hoekom ons nog steeds bekommer en stoei met bekommernis, is baie keer weens trots en hoogmoed. Dis hoe hierdie 2 saamgaan, wat ons nou sal sien. Die rede waarom ons baie keer nog stoei met bekommernis, is weens ons eie hoogmoed, ons eie trots. Hoogmoed is ons wat sê, ek kan self. Ek is goed genoeg, ek is sterk genoeg, wys genoeg, gedisiplineerd genoeg. Ek is geestelik genoeg om op my eie reg te kom. Wanneer ons eie vermoëns oorskat. En hoogmoed beïnvloed elkeen van ons op een of ander manier. Hoogmoed maak dat ons nie ywerig deel van 'n kerklike gemeenskap wil wees nie. Want ek dien mos die Here, dis mos my verhouding met die Here, ek het nie ander mense nodig nie, sy liggaam hoef ek nie te hê nie, dis ek en die Here. Ons hoogmoed praat. Hoogmoed maak dat ons swaar kry en ons worstelinge nie deel met mekaar nie. Waar ons voel, ek kan mos my eie probleme self hanteer. Dis hoogmoed. Hoogmoed maak dat ons nie broers en susters aan hulle swaar kry help dra nie. Ek worstel met my eie dinge, hulle kan hulle eie probleme uitsort. Dis hoogmoed. Hoogmoed maak selfs dat ons nie ons bekommernisse op God wil werp nie. Die verband dan tussen verneder jouself onder God se kragtige hand is deur al jou bekommernisse op hom te werp. Dis die band tussen die 2. Want dis wat gebeur wanneer jy na die Here toe gaan met jou bekommernisse. Dit waarmee jy stoei in jou lewe, waar jy onseker is, waar jy bang is en angstig is. Jy sê vir die Here, ek kan nie. Ek weet nie wat om te doen nie. Ek is nie wys genoeg nie. Ek is nie sterk genoeg nie. Ek kan nie hierdie dra nie, ek weet nie wat om te doen nie. Jy werp jouself neer voor die Here.
Sê, ek kan nie, ek's laag, ek's stof. Maar U is die Almagtige, wat heers oor al my bekommernisse. Gee U, help U, sorg U. Jy moet jou swakheid erken, jou kwesbaarheid, jou onvermoë, jou nood. En verneder jouself deur elke dag voor hom te kom en die dinge waar jy bekommer op hom te werp. Dit is in die doop vanoggend wat ons in 'n diepste sin aan herinner word. Ons kan nie self nie. Ons is nie goed genoeg nie. Deur die doop is ons besig om ons saligheid, dit waaroor as jy gaan bekommer oor dit. Dit is die gewigtigste saak in jou lewe. By die doop gaan ons en ons gaan soek ons saligheid, ons verhouding met die Here, buite onsself in Christus. By die doop kom ons laag en nederig voor die Here en sê, Here, as U my nie was nie, het ek niks. Geen hoop, geen kans, ek kan nie goed genoeg lewe nie, ek kan nie beïndruk, of sleg genoeg voel oor my sonde, of lief genoeg hê nie, ek moet gewas word, deur die bloed van Christus, of daar's vir my niks. Ek kan nie self nie. By hierdie doop is dit wat getuig word, selfs hierdie kindjie, wat gedoop word vanoggend, het geen hoop, geen lewe, tensy sy gewas word met die bloed van Christus nie. So ons kom na die doopvond laag en verneder. Werp al jou bekommernis op hom, want hy sorg vir jou. Nou ons moet goed verstaan wat ons Here hier sê, maar ook wat hy nie sê nie. Ons moet goed verstaan dat die Here sê nie hier alles gaan uitwerk nie. Hy doen nie. Reg deur hierdie brief is Petrus besig om te praat van lyding. Jou gelowige se lyding, se swaar kry. Alles werk nie altyd uit nie. Jy gaan ly in hierdie wêreld. So hierdie vers beteken nie alles gaan uitwerk nie, maar dit beteken wel dat selfs indien God dit so beskik dat jou planne, jou ideale, dit wat wanneer jy daarna kyk dan sê jy hierdie is sonder twyfel nodig vir my sorg. Dat selfs wanneer hy beskik dat jy daardie dinge tekort kom, gaan hy vir jou sorg met alles wat goed is vir jou. Ons maak gereeld hierdie fout. Ons dink ons kan die werklikheid altyd goed genoeg sien en verstaan om presies te weet wat ek nodig het. Wat vir my goed sal wees. Hoe versorging wat vir my goed is, vir my moet lyk. Eenvoudige feit, ons kan nie. Ons is so beperk en kortsigtig. Ons kan dit bitter min kere sien. As ons dit doen, dan skep ons sekere verwagtings van wat God nou moet doen, of wat hy moet gee vir hom om ons goed te versorg. En dan is dit baie keer eerlike verwagtings. Ons kyk werklik na ons omstandighede en behoeftes en kan nie sien hoe om hierdie ding te ontbreek of om nie of vir hierdie om skeef te gaan hoe dit vir ons goed sal wees nie. Dis eerlike verwagtings, maar dis 'n fout. Dis wat Israel gedoen het. En wanneer die Here se sorg dan nie lyk soos wat hulle in hulle beperkte insig verwag het dit gaan lyk nie, dan kla hulle hom aan. Dan sê hulle die Here bring ons hier om ons dood te maak. Die Here het sy verbond vergeet. Hy het ons oorgelewer. En dis eenvoudig nie die geval nie, soos wat ons sien reg deur die Ou Testament dat hy sorg. Ons moet hierdie raak sien, broers, suster en geliefde kinders. Ons ken nie die werklikheid so goed soos die almagtige, alwyse God nie. Ons is baie beperk in wat ons sien, ons is baie beperk in wat ons verstaan en dus dink die beste vir ons sal wees. Ons is beperk. Maar God is onbeperk. Hy die alwyse, die alwetende, wat
nie net alles hou nie, wat alles ken en verstaan. Hy weet en ken presies wat vir ons goed en nodig is. Hy weet wanneer dit vir ons beter is en goed is, indien dinge nie uitwerk nie. En omdat hy dan getrou is aan ons, sal hy dit ook so gee, as dit vir ons goed is. Daarom as Vader beskik hy soms oor ons siekte, verlies, droogte, armoede, seer. Maar vat hom op sy woord, hy weet wat hy doen. Al sy beskikking en werke is in getrouheid aan sy verbond met jou, getrouheid aan homself. In alles kan jy onbeweeglik seker wees van dit. Hy sorg vir jou, hy sal vir jou sorg. Daarom sê Petrus, werp al jou bekommernis op hom. Dit beteken dat gee jouself oor in alles aan hom, aan sy goeie en wyse plan, en sê al is daar hobbels en berge, hy weet wat's goed, en daarvoor prys ek hom. Hy sal om sy naam ontwil tot in die uiterste toe getrou sorg. En verbondsouers, leer hierdie dinge vir julle kinders. Leer hulle wie die Here, hulle God vir hulle is. Maar as jy werklik die diepte en die kosbaarheid besef van hierdie versorging van sy volk, laat dit uitvloei uit jou en leer julle kinders wie God vir hulle is. Dis jou plig by die doop opgelê. Want hoor wat sê Petrus in vers 8. Wees nugter en waaksaam, want julle teestander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Die duiwel is werklik, hy bestaan, en hy soek jou en jou gesin om te verslind. Hy hunker daarna om jou en jou kinders van die Here af weg te vat. Een van die einste middels wat hy gebruik in sy aanvalle, is jou bekommernis en jou sorge. So waarom Petrus hierdie waarskuwing gee net na hy genoem het van die bekommernis en sorge. Kyk weer eens na Israel. Die Here openbaar homself aan hulle as hulle God. Hy verseël hulle in sy verbond. Hy kloof die see vir hulle oop en vat hulle daardeur, die hele volk. Hy sorg vir hulle, verlos hulle, beskerm hulle met magtige wonderwerke. Dan bring hy hulle op hulle plek sonder water. En hulle begin net dors kry. En wat doen die duiwel met daai bekommernis dat hulle nie gaan brood of water hê tussen die sand nie? Hulle staan die Here teen naderhand. Die duiwel gebruik hulle bekommernisse om in hulle opstand teen die Here te werk. Moses, hy bly 'n bietjie lank op die berg, waar God neergedaal het in donderslae en wolke. Hy bly 'n bietjie lank daar, en hier bou hulle die goue kalf, en begin die ding aanbid. As bekommernisse gebruik die duiwel, leer julle kinders dan om te onthou wie die Here vir hulle is. Nie wie hy vir hulle sal wees eendag dalk nie. Wie hy vir hulle nou is. Herinner hulle aan sy verbond en getroue sorg, verseël by hulle doop. En leer hulle om op hom te vertrou, om hom te vrees, hom lief te hê en al hulle bekommernisse op hom te werp. En leer hulle dit eerstens uit voorbeeld. Verbondsouers en ons ganse gemeente moet dit goed verstaan. Die Here het ons kinders so geskep dat hulle ons dop hou. Hulle hou nie net dop wat ons doen in ons maniertjies nie. Hulle hou dop wat doen jy met jou vreugde? Wat doen jy met jou hartseer? Wat doen jy met jou bekommernis? En dit vorm hulle. Laat ons dan self teen die duiwel waak en hom teenstaan. Hoe doen ons dit? Wanneer hy met bekommernisse ons wil platslaan, werp dit op die Here. En hierdie vaste wete, hy sorg. Hy gaan sorg, want hy sorg nog altyd deur die geskiedenis. Ek kan dit sien.
in sy woord, ek kan dit sien in my lewe. Hy sorg getrou as wyse verbondsgod. Werp jou bekommernis wat jou hart dag vir dag wil optel en mee rondloop, net so gereeld op hom. En leef dan in die troos. Leef in die liefde en sorg wat jy en jou kinders by die Here het. Wat 'n vreugde om te dink, daardie liefde en sorg wat jy teenoor jou kindjie voel, is 'n splinter van wat die Vader vir sy verbondskinders voel. Rus dan in God. Jy weet nie wat hy gaan doen nie. Jy weet nie hoe hy dit gaan doen nie, want wie het die gedagtes van die Here geken? Maar jy weet wie hy is. Jy ken hom. Getroue verbondsgod. Die getroue verbondsgod wat altyd om sy naam ontwil jou en jou gesin sal versorg, met wat en hoe hy weet dit goed is. Amen. Ons roep die Here aan in gebed. Almagtige, barmhartige God en Vader, ons dank en loof U dat U ons en ons kinders deur die bloed van U geliefde Seun Jesus Christus al ons sondes vergewe en ons deur U Heilige Gees tot lidmate van U eniggebore Seun en daardeur tot U kinders aangeneem het. Dit in ons bekragtig met die heilige doop, of dit in ons met die heilige doop verseël en bekragtig. Ons bid U ook deur hom, U geliefde Seun, dat U hierdie kind altyd met die Heilige Gees wil regeer, sodat sy Christelik en God vrugtig opgevoed mag word en in die Here Jesus Christus mag groei en toeneem, sodat sy U vaderlike goedheid en barmhartigheid wat U aan haar en ons almal bewys het, kan bely en in alle geregtigheid onder ons enigste leraar, koning en hoëpriester Jesus Christus kan lewe en moedig teen die sonde, die duiwel en sy hele ryk kan stry en oorwin. Om U en U Seun Jesus Christus en ook die Heilige Gees, die enigste ware God, ewig te loof en prys. Amen. Ons antwoord ons Here verder, hartlik vir hom te sing, juis die teks waarin hy deur ons Here Jesus Christus hierdie sorg beloof in Matteus 6. Ons gaan skrifbereiming 17 en daarvan sing ons saam vers 1 en vers 5. Liefde gemeente, ontvang die seën van die Here. En mag die God van alle genade self, wat ons geroep het tot sy ewige heerlikheid in Christus Jesus, nadat ons 'n kort tyd gelei het, julle volmaak, bevestig, versterk en grondves aan hom die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen.